Goeiedag, my naam is Bernard Badenhorst en ek het die voorreg om op die voltydse span te wees hierso in Doksadayo Gobega of Port Elizabeth soos die meeste van ons dit ken. Nou vandag in dag 19 is ons skrifgedeelte Filippense 4 vers 10 tot 14 en ek wil jou uitdaag om dit te gaan lees in die vertaling wat vir jou gemaklik is. Maar in hierdie gedeelte sê Paulus dankie vir mense wat besorg is oor hom. Maar hy wil nie net vir hulle dankie sê nie, hy wil hulle 'n lewensles leer. En hy wil vir hulle leer dat hy die geheim ontdek het van die lewe. Nou, hierdie geheim, dit was die onderwerp van soveel aanbiedings van baie reisende filosowe in Paulus se wêreld. Nou, Paulus het in Tarsus groot geword waar filosofie 'n baie groot ding was. Reg deur die Romeinse Ryk was daar reisende filosowe wat mense vertel het van een of ander geheim wat hulle kon ken. En so dat hulle tevredenheid in die lewe kon vind. Nou gewoonlik na 'n praatjie soos hierdie het hulle 'n hoed rondgestuur. En mense het betaal vir die geheim, of hierdie geheim, wat hulle nou die voorreg gehad het om ook te kon ontdek of van te weet. Nou in vandag se leesstuk is Paulus bly oor die geskenk wat mense gegee het om hom te ondersteun, maar hy kom nie net uit en sê dankie nie. En soos ons sou verwag, sal mens net sê dankie, maar dis nie wat hy doen nie. Dit lyk dalk 'n bietjie vreemd, maar geld en kerk was nog altyd ingewikkeld. En hy wou ook nie in dieselfde kategorie geplaas word as daardie reisende filosowe nie. En Paulus het 'n ander kategorie in gedagte gehad vir wat hulle ondersteuning vir hom beteken het. En Paulus het geglo daar is 'n geheim in die lewe. Maar die geheim is eintlik uit. En enige iemand kan daarin deel. Hy behoort te weet, want hy is opgelei in hierdie geheim. Sommige van die vertalings haal nie regtig aan wat Paulus gesê het nie, maar hy is deur verskillende omstandighede opgelei in hierdie geheim van die lewe. En die lewe het hy meer as genoeg gehad. En in hierdie lewe het hy kere skaars genoeg gehad om te eet. Hy het wel tevredenheid, so 'n mooi Afrikaanse woord, tevredenheid gevind, vergenoegdheid. Nie in wat hy gehad het of nie gehad het nie, maar die geheim van die lewe vir hom en wat hy ontdek het en wat hy vir hulle wou leer, is Jesus. Hy skryf, ek is tot alles in staat deur die koning wat my versterk. Daarom het hy nie net gesê, dankie vir die geskenk nie. Daar is meer aan hierdie lewe. Terwyl hy bly was oor die gawe wat hulle hom gegee het, het hy hulle herinner aan die gawes van God wat hy met hulle gedeel het. Die lewe in Christus. Almal en enige iemand kan in hierdie geheim deel en kan hierdie geheim ken, want dit is uit. Onthou, jy is in Christus en die koning sal jou onderhou om te bly groei, om lief te hê, sowel as om te gee. En die vraag wat ons dalk vandag van onsself kan vra is die volgende. Hoe tevrede is ek in hierdie lewe? Hoe tevrede is ek in hierdie lewe? Kom ons bid saam. Dankie Here Jesus vir die gawe van lewe en dat dit in U is. Jesus Christus. Amen.